Goeiemôre, ek het Roag by my. Hy gaan nou 8 uur vir sy bestuurstoets, die eerste toets van die dag, nê. Roag, jy gaan hierso begin met jou toets. Hier is die blok waarin die kar is. OK. Right, as jy daar is, dan ry jy hier af. Hier is, by the way, die bultjie wat jy, as jy klaar is, dan ry jy hierso, dan stop jy voor daai lyn, dan trek jy weg sonder om te rol, nê. Roag. Weet jy jy gaan slaag vandag? Ek sal my bes te probeer, meneer. Daar sê. Hy's 'n boys high seun, so jy kan sommer hoor hy het baie mooi maniere. Boys high seuns het baie mooi maniere. Okay, Sena. Jy stop in hierdie blok, hierdie witte. Jy sien die gele oorvleuel die witte. Maar dis deel van 'n ander parkering. Dis hoekom hulle dit so gemaak het. Twee verskillende kleure. Sien, hierdie is die parallelparkering. So hierdie is die eerste parkering wat jy jou toets doen. Gaan jy stop in die wit blok. So jy gaan nie geel op hierdie stadium sien nie. Teruggaan en binne in daai parallel ingaan, né? Right, kom ons gaan aan. Dan gaan ons na die gangparkering toe as ons daar uitkom. Onthou, jou observasies doen jy pynlik netjies. Stap vir stap. Jy slaat die toets met 'n triek, né? Right, stap vir stap, fokus elke ding wat jy doen. Jy sal voel as jy klaar is met jou eerste parkering, voel jy sommer baie beter. Ja, meneer. Dan is jy meer rustig. Right, hierso begin ons met die gangparkering van hierdie kant af. Hy so klein bietjie op trane. So met ander woorde, wat doen jy daar op die einde? Trap vas. Trap vas. Trap vas, right? En as jy soms laat hulle hierdie kant van die gang ook doen, dan gaan jy uitkom en hier is jou driepunt draai. OK, jy stop hierso in hierdie blok. Wat sê vir jouself as jy hierso begin? Regs, links, regs, né? So dan gaan jy daar in die hoek in. En dan gaan jy terug. En dan eindig jy voor die lyn. Sien jy die lyn? Die witte. Nou gaan jy weer terugdraai links om klaar te maak daar. Maar pas op vir hierdie skelm pavement hierso. Moenie oor hom ry nie. Jy kan oor daai geel blok ry soos jy wil. Maar moenie oor hierdie pavement ry nie. Raak gaan hom, Sena. Raak aan hom. Vat met jou hand aan hom. Draai jy. Ja, hoekom laat ek jou aan hom vat? Dan gaan jy nie vergeet nie, nê. Ja, meneer. Daar sy. En dan as jy nou nog nie gang van die kant af gedoen het nie, dan doen jy hom van die kant af. Gaan in en uit. Dit hang af hoe die toetsbeampte die dag voel. Ja. Of jy hom van daai kant af ook doen. En dan eindig jy basies jou parkerings. Ek praat nou nie van die bulk toe nie. Parallel. Stop mooi, lekker naby in jou lyn. Gaan jy in met jou gangparkering, ag, jou parallelparkering. Kom uit en dan lekker bietjie wyd draai hierso. Nie wyd draai nie, net so dat jy hier reguit kom en dan gaan jy hier op met die stopstraat. Jou bultjie is baie baie mooi. Nou stop jy so eentjie voor hom en trap vas. Handrem op, styf genoeg. Observasie, rad. Vol observasie. Maak nie saak wat se kant jy begin met jou observasie nie. Hoekom? Want jy gaan reguit aan, hè. Ja. Trek weg hierso. En dan gaan jy gewoonlik hierso, moenie oor hierdie pavement ry hier nie. Stop netjies hier aan die linkerkant. En doodstop, handrem op. Mag nêrens rol nie, né? Dan gaan die toetsbeampte vir jou sê, geluk, het jy parkering geslaag en jy gaan nou uitry op die pad. As jy veiligheidsgordel aan, gaan jy uit op die pad, né? Right, baie dankie, Roag. En Roche. Ja, meneer. Roche, sorry, ek sê dit in Afrikaans. Ek weet jy gaan jou toets doen. En ek weet jy gaan slaag, né? Dankie, Sena, sterkte.